Ik heb het gehoord. Hoe is je wel kunnen weer die goed afgooien? Je weet dat ik het net al goed opgetaald. Ja, maar zo. Weet je hoekom het ek nou my selfoon opgetel? Luister af my. Ek het nou net my foon opgetel. Luister. So dat ek vir allemaal kan wys hoe mooi sit jy en praat met my. En nou ewes klik ek maak die foon op om te record en nou gooi jy wagen vir die achteraf en jy begin met jou hooligan wees. Meneer, asjeblief. So, as ek vir jou vra om nie iets te sal jy het nou rare gelukke gehad gebuit in my hand. Luister. As ek vir jou vra om nie iets te doen nie. Hoekom doen jy dit? Exactly. Maar as ek vir jou sê vra om iets te doen, dan wil jy dit nie doen nie. Hoekom is jy so? Ek, luister, ons is klaar. Ons is klaar. Het is baie, jy praat baie mooi en ek is trots op dit. Okay, well done. Ek is klaar. Jy is ook op mooi, maar net as jy soet is. I know. Stop. Jy is een klein kak as jy my mok. Nee, jy mok my, dit is nie baie mooi nie. Jy mok my hart seer as jy lelik is met my. Duidelik gee jy nie om nie, nee. Luister. Jy hoef nie te huil nie. Ek het nie eers met jou geraas nie. Wat? Luister, Saal, jy maak my moedeloos. Maar ek... Saal, kort ek een vakantie of kort jy een vakantie? Wie kort een vakantie? Wil jy vir Tannie Helena gaan kuier? Asseblief! Loik jy Tannie Helena? Wil jy bykie by Tannie Helena gaan kuier? Ek hou Tannie Helena bel en sê, Hallo Tannie Helena! Sal is bezig stout te wees! Hy mag nie meer by jou kon kuier nie! Jy is een pretty boy, maar Tannie Helena sê dit ook. Maar luister. As jy stout is, dan gaan Tannie Helena sê, No naughty boys allowed. Luister, hoor jy wat ek sê? Sal jy happy wees as Tannie Helena vir jou sê, mag jy vir gaan kuier nie? Sal jy huil as Tannie Helena sê, no naughty boys allowed? Ja, los! Dis my tone! Jesus, het klink kak vandag.